In die jongste nuus, aktiviste begin mobiliseer teen die wetsontwerp op die beskerming van inligting. Suid-Afrika het die meeste HIV-positiewe mense ter wêreld. En kaartjies verkoop fliks vir die wêreld sewe toernooi in Port Elizabeth. Goeiemôre, ek is Marietta Kreer met die 4 uur bulletin. Protesoptrede het buite die parlement in Kaapstad begin voor die tweede debat oor die omstrede wetsontwerp op die beskerming van inligting in die nasionale vergadering. Betogers van die reg om te weet veldtog en die Wes-Kaapse teenuitsettingsbeweging betoog buite die parlement teen aanvaarding van die wetsontwerp in die huidige vorm. Daar gaan na verwagting môre middag oor die wetgewing gestem word. Die nasionale intelligensieagentskap het intussen gesê beweringe dat die wetsontwerp op die beskerming van inligting tot sensuur en die weerhouding van inligting sal lei, is bloot op soek na sensasie. 'N Woordvoerder van die NIA, Brian Dubey, sê die wetsontwerp bied talle wyse waarop inligting bekom kan word, waaronder geklassifiseerde inligting. Die ANC het vroeër gesê die nasionale persklub se swart dinsdag veldtog is 'n verdraaiing van die feite oor die nasionale vergadering se stemming oor die wetsontwerp op die beskerming van inligting. Die ANC se hoofsweep, Matole Motshekga, sê die swart dinsdag veldtog sal afbreek doen aan die geskiedenis van swart woensdag en is 'n belediging vir die slagoffers van apartheid. Die nasionale persklub het teenstanders van die inligtingwetsontwerp gevra om môre swart klere te dra om hulle misnoë met die wetgewing te kenne te gee. 19 Oktober 1977 staan as swart woensdag bekend, toe die apartheidsregering die publikasies The World, Sunday World en Pro Veritas verbied het. Bykans 6 miljoen mense in Suid-Afrika is HIV-positief, meer as enige ander land ter wêreld. 'N Nuwe verslag deur die Verenigde Nasies se HIV-infeksies het egter tot die laagste gesê, dit het tot die laagste vlak gedaal sedert die hoogtepunt van die pandemie 14 jaar gelede. Nuwe infeksies is meer as 20% minder en die aantal mense wat weens vigsverwante oorsake sterf het ook gedaal te danke aan beter toegang tot behandeling. 5 mense is dood tydens swaar reën in KwaZulu-Natal. 'N Woordvoerder van Koöperatiewe Regering Lennox Mabaso sê Paul Pietersburg, Gingingluvu en Durban word die swaarste geraak. Is dit die LUR Nomusa Dube besoek die gebiede om die omvang van die skade te bepaal. Mabaso sê talle mense word tydelik in gemeenskapsale gehuisves. 'N Vrystaatse vrou is daaraan skuldig bevind dat sy betrokke was by 'n okkulte moord in Welkom. Die regter in die rondgaande hof op Virginia, Albert Creer, het Shanay van Heerden skuldig bevind aan moord, roof en lijkskending op Michael van Eck by 'n begrafplaas in April. Van Heerden en Martens van der Merwe word daarvan beskuldig dat hulle van Eck na die Welkomse begrafplaas gelok het waar hy vermoor en vermink is. Dele van van Eck se liggaam is in 'n vlak graf in die begrafplaas gekry en nog dele is in die verdagtes se tuin gevind. Die hof het van Heerden en van der Merwe se sake geskei. Vriende en familie van die voormalige administrateur van Transvaal, Sybrand van Niekerk, het hulle laaste eer betoon tydens 'n gedenkdiens vandag in Pretoria. Die 97-jarige van Niekerk is woensdag weens hartversaking dood nadat hy longontsteking opgedoen het. Van Niekerk is onthou vir sy passie vir jag, sy liefde vir die natuur en sy bydrae tot die infrastruktuur van die destydse Transvaal tydens sy amptstermyn van 1966 tot 1979. 'N Vriend van Van Niekerk en voormalige politikus Ferdie Hartzenberg sê hy sal gemis word deur baie van sy tydgenote. Die name van die slagoffers van die Mamelodi-slagting 26 jaar gelede is by Vryheidspark in Pretoria onthul. Hulle is dood toe sowat 80.000 inwoners 'n optog na die Mamelodi stadsraad se kantore gehou het om beswaar te maak teen hoë huurgeld. 13 betogers is deur die polisie doodgeskiet terwyl talle beseer is. Die oorledenes se name is aangebring op 'n gedenkmuur. Die kaartjieverkope vir die Suid-Afrikaanse been van die wêreld sewe toernooi is reeds meer as wat dit was vir die duur van die toernooi wat nog tot verlede jaar op George gehou is. Meer as 20.000 kaartjies is reeds verkoop vir die toernooi wat op 9 en 10 Desember in Port Elizabeth gespeel sal word. Sare hoop dat die uiteindelike verkope die 50.000 kerf sal verbysteek. Kaartjies vir die eerste dag kos so van R80 af op, terwyl die finale dag van R100 af en meer sal wees. Ten slotte weer die hoofnuus. Protesoptrede het buite die parlement in Kaapstad begin voor môre se tweede debat oor die omstrede wetsontwerp op die beskerming van inligting in die nasionale vergadering. Dis die einde van die nuus onder redaksie van Neil Simon en Willie Labuskaghni. Die volgende bulletin op RSG is om 5:00.